Goeiemiddag, goeienaand. Molweni awe, ek weet nie watter taal jy praat, ek weet nie waar jy is in die wêreld nie. Maar Stroos die perdekoppie met die twee keyboards. Yeah, man. Jou gunsteling keyboard het nou net begin en dan is ek obviously die ander keyboard wat met die op standby is. You know what I mean? Kyk hoe vinnig, kyk hoe vinnig ek kom. Vanuit laas gegaan, hy is die favourite, so 'n miniatuur debat, so ons moet net gou dit. Ek weet julle twee keer gekyk van julle het gedink Michael Janet Jackson is in die ateljee, but it is maar net Eloise. Moenie my lelik laat lag nie. Die is nou wanneer 'n mens probeer om jou klerekas te dra, maar ook om bietjie van hare goeders. Ons hare wil nie elke dag gedoen vir die Bertha te bos. Wat skrik vir niks nie, maar hier's 'n klein bossietjie. So 'n stukkie bossietjie weg. Alles oorverblindery. Alles magic van die TV. Maar dis nie TV nie. Dit is, jy luister ook vir ons op Spotify. Yes. En ons is hier by Dreamstream Studios. Ja. So jy wat op Spotify is, maak 'n plan en betaal 'n bietjie data en gaan kyk vir ons op YouTube sodat jy kan sien hoe pragtig lyk Janet Jackson se tweelingsuster en ook die lieflike mense wie hier Wag, is. sy Solomon, wag. Ek gaan hy vat, hoor. Come on. Want hy familie is mos Beulah en hulle sing Beulah. So as 'n man so deur osmose of assosiasie Come on. kan fabulous wees. Ja, ons Ja, ek bedoel Gepraat van fabulous en osmose. Osmose? Okay. Ek weet nie, I'm reaching here. I'm reaching. Partykeer sit ek met Google. So ja, osmose, ja. Jy weet, dis as vir jy oordrag van talent. Die vroutjie wat hier in die middel sit en haar man, hulle is 'n power couple in daai sin. Want hoe lank is julle nou? Nee, wag, voor ons gaan by kyk, kom ek sommer met die vraag, want ek ken hulle al te goed. Ons sit vandag met Bertha Leroux en haar man Karel. Maar hy het eintlik sy eie van. Weet julle wat sy van is? Ons het eintlik 'n eie van, Wal. Maar Bertha het ook 'n ander van. Nee, kyk, want dis die Wait, ding. wait, Dis die wait, ding. hoeveel vanne het Nee ons man, hier? so sy is Bertha Leroux Wal, hy's Karel Wal, maar baie mense ken haar net as Bertha Leroux. Dis hoekom ek nou maar dit so gesê het, want dis hoe mense haar ken. Maar sy is eintlik getroud. Ouens, sy is al lank al nie meer 'n loslappie nie. Of course. Ek bedoel, ons het gehoor dat hulle kind is nou al klaar met skool, so sy is glad nie 'n loslappie nie. Dis die kinders wat 'n mens nie 'n loslappie Ek maak nie. weet, ek ken maar net, you know what I mean? I'm Anders sal trying. haar 'n ander meneer met baie kinders nou. Ek Nee. probeer dit iets sê, so you know what I mean. Okay. Hallo, dis lekker om julle tweeetjies hier te hê. Dis lekker om hier te wees, dankie. Ja. Het lyk soos I like 'n bietjie soos Richard Gere. You know what I mean? I salt and pepper look. Kykie, nee. You know what I mean? As jy salt of as jy pepper? Nee, ek gaan vir jou salt, dink ek. Hy's meer sout as peper. Hey. Peper en hy het begin grys raak vandat ons mekaar ken. Oh wow. Ja, hy het so stadig en geleidelik dit ingegroei en So lank ken julle mekaar nou? Dis aantreklik. Dit is. Want wel vandat ons begin date het, moet ek eerder sê, Maar nie ek vandat het ons mekaar ken nie. 18 my eerste grys haar gestoot. Ja. Ja. So, jy moenie worry oor Maar ons ken goedetjies mekaar nie. al van standaard 8 af. Ons ken mekaar van Jou standaard standaard 8 8, my My standaard standaard 8. Ja. Hy is graad 10 vir Eloise wat nie weet nie, so standaard 8 is My graad bra, 10. ek is ouer as jy. Ek het ooit die standaard uit. Jy moet vir jou byhou met die grade, asseblief. So julle is high school sweetheart. Nee. Nee. Okay. Nee. Nee, ons was in verskillende skole gewees en ek het vir Karel ontmoet op 'n kerkstaptoer saam met ons ouers. Ons ouers het saam gewerk. My ma, ag, my pa en Karel se pa. En Was hulle by dieselfde kerk? Toe het hy ons was in dieselfde kerk, ja. Eers nadat Bertha die ander kerk gefire het. Nadat was ons ek nie die ander kerk gefire het. Hoe is dit die resep? Fire die kerk en dan kry jy jou Dan kry jy jou liefde. Hulle wou nie hê dat ek vrae vra in kategese nie en ek wou vrae vra en toe gaan ons oor na 'n ander kerk. Ek het vir my ma gesê of ek gaan koshuis toe sodat ek by 'n ander kerk kan wees of ons skuif kerke en toe skuif ons kerke. Wow. Ja, so maar Amazing ouers eerstens. Ja, amazing. Nee, wat regtig. luister na die kind wat vra het en die kerk het nie antwoorde gehad nie. Ja, het was nie lekker om buite die klas te staan nie. Dis nooit lekker om by En dis buite want klas ek te het staan. nooit buite Dis vir die klas keer. gestaan nie. Ek by die skool was ek, was op die Imagine jy is buite die klas by die kerk. Come on, man. By die skool nog, maar by die kerk. Ek het nooit buite die katekese gestaan nie, maar ek het buite by die skool gestaan uit die klas uit. Ah. Ja, ons balanseer mekaar goed uit. Ja, maar toe ons het daar ontmoet. En op daai kerkstaptoer het ons gaan stap en Karel het ander stories oor dit, maar toe ons teruggekom het, toe het hy vir my 'n hamburger gekoop by die petrolstasie daarso, maar nie gevra vir my nommer nie. Ai, maar dis ook in die tyd voor selfone mos. Ja, nee, maar huisnommer. O, ja. Jy weet, Ek bedoel- kring, hallo. Ja. Nee, Bertha, ek is Met so 'n jammer. natuurlike ingeboude antwoordmasjien. Wat Ek wil nou naam net is Ma. Ek wil gou vir jou hier vra, want hier is mense wat hier kyk na die video wat nie verstaan wat jy nou hiervan praat nie. O. Daar was 'n sequence van events wat moes gebeur destyds voor selfone. Ja. Ja, so jy het gewag tot na skool, want jy kan nie in skooltyd met iemand kommunikeer nie. Daar's hy. Jy sal dan by die huis kom en dan sal jy bel en dan met daai ou, weet die draaifone, daai so met dan kan jy lekker met die draad speel en alles. As jy sê wie agtig is, nee. Ja, as jy sien wie agtig is, dan kan jy 'n bietjie draai ook. Maar En dan het jy gehoop die ander persoon antwoord en dat hulle wel tuis was. Ek meen, Of dat die ma sal toelaat dat die mannetjie met die dogter. Ag man, dit was 'n ding. As die pa optel, jene, dan sit die seuns net neer. Sure. Ek en daai was in my dae. Ek en my vriend, dan sal ek bel. Is hierdie nie voor jou tyd nie? Come on, girl. Payphone. Hè? Scratchy coin. Die is 'n bietjie sodat dit kan val. Come on. En dan sal ek sê maar bel sy girlfriend of die persoon wie hy like, dan sal ek bel en met die ouer praat, en dan wanneer sy kom, dan gee ek die foon net af. You know what I mean? So ons het so uitgekyk vir mekaar. Ek het 'n kerel gehad wat my gebel het in België en hy het 'n toutjie. Hy het 'n manier gekry om die telefoon te jip hou, om die telefoon te jip hou. Dat hy vir langer Weet kan van praat Want met jou. hy het 'n toutjie ingesit en dan hover jy, hy moet hom so hover of so iets en hy het oor see met my gepraat van daar af. Yes, so what? Ja, blast from the past, people, blast from the past. Hy was nou gou so vinnige history lesie. Maar nou Karel sit baie gedwee en luister hoe jy praat oor ander mans terwyl jy eintlik besig is om julle storie te vertel. Ja. Karel, maar hoekom het jy nie vir haar nommer gevra nadat jy vir haar burger Ek het gekoop nie het? haar nommer nodig gehad nie. My pa het mos haar nommer gehad. Maar ek was standaard 8. Ek was nie reg vir hierdie goeters nie. Ons het eers 'n bietjie ons eie paai Playing the uitgedruk. field and stuff. Bertha wil oor see gaan en in elk geval, sy was heeltemal te cool vir my. Oh, wow. Ek het 'n kans gehad nie. Huh? Nee, daar was nie 'n kans nie. Ons Ek was is nie in nog dieselfde steeds 'n skool bietjie. nie. Ek het net gesê ek Wait, wait, wait. Ja. So jy het van die begin af geweet jy wil oor see gaan. Ja, ek het altyd gedink ek wil eers 'n jaar oor see gaan en dan ja, gap jaar vat en dan wil ek drama gaan studeer. Want dit was altyd vir my Jy weet dit nou nie, maar daar's links. Bertha was toe ek daar weet tikkies begin, toe Bertha in ons tweede jaar. So ons kom van dieselfde sirkels Was by sy in 'n universiteit. tweede jaar en jy was in jou eerste Eerste jaar. Oh, wow. So ons ken mekaar al van daai tyd af. Ja. Okay. Late 90 babies vir universiteit. Maar nou waar in die storie is die oorsee gaan, terugkom, reconnect? So toe ek het na skool oorsee gegaan, teruggekom, begin studeer, en toe was dit in my ek het klaar geswat. En toe Ja, want ek onthou nie vir Karel daar nie. Nee, in daai tyd nie. Nee. nee. Goed daar nie. Nee, Hy was nog in die veld. Ja. Hy het nog gestap. Hy was ook eers oor see gewees. Hy het 'n bietjie daar gaan werk in Engeland en allerlei goed. Baie goed wat ons gedoen het. Na skool, wel, dis wat kon. Dan gaan jy Engeland, wat was jou plaas of goeie Ag nee, ek het vreeslik baie werke gehad. Dit was Daai wat ons tieners mos, daai gap jaar ding, nê, nee? Of wat? Ja. Jy weet hoe jy sê van jou lewe sekere tyd op dat jy goed kan doen. Ek vertel dit nou vir my kinders sodat hulle dit nou ook verstaan. So jy kan net soveel ure in jou leeftyd in 'n tou staan. As jou tyd vir toue op, dan kan jy nie meer 'n tou staan nie, soos haar ma staan. Sy staan nie in 'n tou nie. Sy staan nie by Pick n Pay in 'n tou nie. Sy loop net tot heel voor en betaal, stamp almal uit die Sy pad uit. Sy visie. staan nie in 'n tou. Ek het in 'n hotel badkamer skoon gemaak. 63 'n dag, 6 dae 'n week, weke aan einde. Nou vat jy nie aan 'n Ek maak toilet jou pak nie. toilet skoon nie. Ek is klaar. Ek het Daai in deel die is klere gestryk as 'n ou pair. Ek stryk nie meer klere nie. Ek is nie vir julle Ek visie. was met ten minste 'n streep trek. Nee, die lewe is te kort. So jy onder andere dit Hotelle, maar ek het in, ag, baie, ek het soos, ek weet nie, sê nou maar in die 9 maande 60 werke gehad of iets. Want jy werk so tot jou paycheck, dan sien ek, oh, daar's 'n special vir, dit was nog ponde geweest. So daar was 'n special vir £50 Amsterdam toe en jy het nou 56 pond. Dan gat jy. Exactly. So dan as jy nou terugkom die volgende Donderdag by die werk, dan obviously het jy nie meer 'n werk nie. Dan moet jy nou 'n nuwe werk kry met jou 6 pond, dan Overseas begin jy maar weer 'n Visitors nuwe Club. werk kry. Hulle is nog steeds aan die gang. Ek onthou vir hulle. Hulle is nog steeds aan die gang. En so gaan jy maar aan tot jy nou maar uiteindelik You were living the life. Ek het nie 'n sent teruggebring nie. Ek het elke derde naweek gaan vakansie. Want jy kan ook net, want die eerste week moet jy nou eers 'n bietjie. En hierdie ouens raak ook slim. So as jy nou by die plase werk, moet jy nou eers betaal vir jou kampterreintjie plek. Dan moet jy betaal vir kos en klere en 'n hoed en 'n uniformpie en whatever. En dan kan jy weer jou volgende 70 pond bymekaar maak die volgende week en dan is daar 'n special. So in die tyd wat hy oor see was, het ons gesin, ek en my ma, my pa, want my susters is baie ouer, het ons toe gaan eet by Karel se Ouers. Okay. Ja, by sy ouers. En ons het daar gesit en middagete geëet en ek onthou ek het so gekyk, daar was 'n skildery op en ek gegaan, "O, okay. Waar is die?" Want dis toe nou net Joemerie, die jongste, is toe nou ook daar. En ek sê, "Waar is die twee seuns?" En ek dink, oulik." En Mama Marietjie sê toe op 'n stadium staan sy op en sy kyk so, sy sê, "Jy was mos oor see," want kyk, toe is ek nou al besig om te studeer. Hy is nou oor see, want ons is nou, ek is 'n jaar voor hom. "Nou, jy was mos oor see. Wil jy nie mamma seun gaan haal nie?" Ek sê, "Wat dan nie, wat? Waar moet ek hom gaan haal? Watter een is dit?" Maar niks het daarvan toe gekom nie, want obviously, nou net 'n grappie. Maar sy was so 'n vreugdevolle mens gewees. So toe het ek in my tweede jaar of so iets het ek oor see gegaan. En maar die aand voordat ek Weer oor see? Nee, ek het in Londen gaan werk. Sommer net so bietjie gaan werk oor die Desember vakansie, weet, tussen jaar groot. Ja. Ek was baie Ja, ons 'n lekker lang break wat ons gevat Ja, het. ons lekker lang break. So ek het gaan werk en in die sneeu gaan rondhardloop en uithang en so aan. Maar die aand voor ek vlieg, ry ek en Karel het naby ons gebly, so ek ry so om die sirkel en ek sien hoe daar sy en ons waai vir mekaar en hy gaan, "Wil jy 'n biertjie gaan drink?" Ek sê, "Sure." Hy sê, "Volg my." Ek sê, "Okay," nou ry ons so om die sirkel, daar gaan ons af. Ons kuier toe nou lekker die aand, gesels en net heel gemaklik en hy sê toe, "Maar hy sal my lughawe toe vat die volgende dag." Ek sê, "Nee, maar dis fantasties." Lughawe toe. En toe hy my nou klaar afgelaai, toe besef hy ek het my huissleutels in sy kar gelos. Nou ek sou nou dink hy sal wag dat ek terugkom en dan kom, "Hi, jy het jou huissleutels in my kar gelos." Nee, wat doen hy? Nee, maar dis 'n teken van opvoeding. Wat het hy gedoen? Ek vat die sleutel terug. Want natuurlik, obviously, hoeveel huissleutels kan 'n mens hê? Terwyl ek nie by die huis is nie. Vir my ma en nou vir my pa. Sondag na kerk. Ja. Mooi. Want ek ken hulle. So dis ons nog nie. Pakkie. Ja. En toe is hy nou, hy is nog nie my kerel of enigiets soos Ek is niks nie, ek is Hy is net nog die sleutel niks, hy is terugbring. niks. Hy is die ou wat jy by die sirkel gewys het. I mean, it Opa. signs gegooi, dan gaan drink. Oh, pak, en die swembad is daar onder. Hy kyk so op van die swembad af en sê, "Jong man, jy's asof jy gestuur is. Kom hier. Ons bou 'n tent bo oor sy swembad." Die hele Sondagmiddag. Wow. Nou kom ek by die huis laat aand. Kyk hoe lag sy. My pa is 'n bietjie omgekrap, want ek het mos nie gebel nie. Jy was heeldag weg. "Waar was jy die hele Sondag? Jy weet jy moet hier wees vanmiddag." Ek sê, "Ek kon nie, ek was by Braam gewees." Want hy werk vir hom, hy gaan, "O, okay." Toe weet hy presies wat jy gedoen het. So ja, toe kom ek Was terug, daai een toe van sê jou hy pa se maniere om te Nee, kyk? want dit was net niks. Ek was net toevallig daar. Dis net 'n Nee, hy het van jou sameloop van gehou, omstandighede. Bokkie, hy het van jou Oh. gehou. Nee, maar nie toe al nie. Toe al. Oh, ah? Namens jou of vir sommer net? Ja, so ek weer sommer net. Ah, Ons het nog niks nie Ons het weet nog daar's nie, iets ons nie. was julle is nog. Ja, nee. Wow. Ek het eers laag gestudeer en ek het klaar Het is begin nog maar werk 2 en jaar alles. daarna of iets 2 jaar wat ons daarna bymekaar gekom eers wat ons bymekaar gekom het, ja. Anyway, maar nou is ons by mekaar. En toe ja, toe So maar hoe was die, nee, maar het lyk soos 'n hele Dis 'n lang storie. is 'n lang storie. Maar dis 'n Maar ja, kwaai ons het storie because ek dink ons het sulke wham bam thank you ma'am stories vandag waar, oh, die wolke maak oop, daar is die liefde van my, maar hier was soort van 'n Ek dink die timing was reg op die regte tyd op nou. Want as ons die voortrekkerkamp goeters bymekaar gekom met daai kerkkamp, dan sou ons uitmekaar uitgegaan het. Want sy gaan vir 'n jaar oorsee, dan gaan sy 3 jaar in Pretoria swat. Ek gaan oorsee, ek wil iets anders te swat. Ons sou nooit gehou het as ons so vroeg bymekaar Ja, ag nee, jy het dit geweet wanneer om ons bymekaar te Jy moet sit. die timing reg kry. Maar Karel, wanneer het jy besef sy is die een? Ja, maar sy was van die begin af die coolste. So dit was die probleem is wanneer kon ek nou uiteindelik uitfigure dat sy's okay om my te date. Ja, ons nog 'n kans. So wanneer het jy toe vir haar uitgevra en gesê, "Hey, wil jy nie my girl wees nie?" Was dit ook sommer ons eerste soen geweest? Wow! Ons is toe nou vriende. Okay. So ons word toe nou vriende en ons begin toe nou baie uitgaan. Ja, ons het toe nou vriende geword, baie tyd saam spandeer. Maar dit is al hierdie awkward goed. Ek weet nie of ek al hierdie. Dit was nie soos 'n prentjie storie wat Ons het mekaar- Ally McBeal gekyk elke maandag aand by sy woonstel wat by sy huis. Ag, En die Grand Prix. Ally McBeal. Kan ons dit net, ouens, En 'n hele seisoen Grand Prix gekyk. Ja, laat ons net vir die mense verduidelik. So in daai dae kon jy nie al die episodes agter mekaar kyk nie. Van een episode speel elke Nee, ek week. ook net keer met dit. Come on, sir. My woonstel het 'n Sony TV gehad. So die Sony TV was 'n boks wat so breed was. So, Dis een van vir die daai ouens wat nou luister, sy eie hy is 1.5 hoog en dan sê hulle maar so 800 breed, maar die skerm binne-in is net so 20 cm by 30 cm. Onthou daai. Dan het hy aan die regterkant het hy so 8 kanale, maar Wat jy die daar's knop net so druk. SABC, so daar's net 1, 2 en 3. En ek dink daai TV het die Bob opgevang nie. So ons het net 1, 2 en 3 gehad. En dan om dit net te kan doen as jy nou op die bed lê om te kan, want ek het sulke beddens vir banke gehad, dan het ek 'n besemstok, so dan kan jy nou tussen hierdie remotes gaan. En baie keer dan begin daai ding so maak. Ja, want die TV is ook Die TV draai so. Die TV Dan is moet jy so hom oud soos ek. slaan op die bokant. Met Die die TV besem. is ook 'n 76 Met die TV. besem. Dis alles Of as jy nou wil karakter. gaar wees, dan moet jy agter gaan en 'n knoppie draai. Dan gaan hy so vinnig en stadig en dan gaan hy weer. Ja. Dan kyk ons Ally, so dan kyk jy Ally Beal wanneer hy begin. Jy kan nie Nee, wat? as hy 8 uur begin het en jy is 8:15 daar af, dan het jy gemis. Dan het jy nou 'n paar Ons het Daniela. ons vriendekringetjie gehad. So dit was ek en jy en Louis en Vania Ja, en en Rian Riantjie. en ander Rian. Ek weet nie of En Koop nog Jaco. Koop het ook nog op Jaco was ook daar. Ja, was nog 'n hele En klap. so was 'n crowd geweest wat ons altyd so Saamgekuier het. saamgekuier het. En hy was al 'n toonaangewende, so jy wou die show kyk want daar was nuwer elemente wat hulle in hulle program. Ja, wat ingebring het, ja. Maar ons het toe nou en toe het ek eendag toe bel my vriendin my. Dis toe nou selfone toe nou al begin inkom, want ek het 'n, wat was dit, 'n Siemens. Ek het ook 'n S6 gehad in 1996 het So hy uitgekom. baksteen. Ja, met so 'n klein klein skreentjie met 'n kleur. Ja. Die eerste een was ja. Come on. Come on now. Come on. Ja. Anyway, so Vania bel my die eendag en sy sê, "Hoe gaan dit?" Ek sê van, "Nee, dit gaan okay." Sy sê, "Wat? Is jy so knorrig?" Ek sê vir haar, "Ek het nog niks gehoor van Karel vandag nie." En toe besef ek maar, ja, I kind of like it when he's in my life every day. Come on. Ja. Maar het jy het vir hom gesê daai tyd? Nee. Nee, ons het nie sulke goed Dis gedoen nie. Werk. Groot Ons was nie forward nie. Ja, Ah, man moet mos nou. ah, Solomon. So vir Karel, gee vir Karel 'n kans. So een aand Drama. met Ally McBeal het hy dan aan my hand toe nou begin vashou. Dis ek Op klaar. 6 maande of iets gevat. Dit was 'n lang storie. Ja, en toe een aand toe sê hy vir my bye, gee vir my drukkie en toe soen hy my. Mama. Mama. Nee, toe is dit so gemors. Ek sê Ons timing is toe nou heeltemal uitmekaar uit. So toe klim sy in die kar. Ek klim in die kar. Maar toe dog ek uiteindelik dat ek nou maar net 'n ruggraat groei, so toe stop ek haar en sy klim nou uit, ons moet dit maar oordoen. Hy sê, "Klop klop klop. Ons probeer weer. Kan ons weer probeer?" Ek sê, "Okay." Want ek is al klaar besig om my kop teen die stuurwiel te slaan, want You can't That script is this. a movie. You can't and script the this. rest, as they say, is Toe probeer ons history. weer. Toe werk. Ja. En in hierdie hele paadjie, nê. Want ek dink is enige iemand van ons wat dramas wat se begeerte om bekend te raak. Toe 2000 begin Sewende Laan en al die hele eerste sepie ding in Suid-Afrika groot hoeha. Wanneer sluit jy toe aan? Ek het in 2002 aangesluit in Februarie as 'n vinnige deurlooprol. Ja. Ja, hulle het mos eers vir gesê ons probeer dit eers en kyk of dit werk en as dit werk, dan bring hulle jou Dis lus. net nou nog Och, op nee, ek weet tog. Hulle het my ingebring. En toe het hulle 'n sabbatical, maar teen daai tyd het Karel my al gevra om te trou. Ah, Wow. So toe was ek al reeds verloof. So dit is vir my nog altyd eintlik, ek is baie dankbaar daarvoor, want ek dink ek het gesien hoe van my vriendinne wat Gestudeer het saam met jou. wat saam met my op Sevenlaan was, gesukkel het om iemand te kry wat werklik in hulle belangstel. Ek was baie lucky. Daar's 'n rede hoekom ek hierdie vra, Bertha. Ek dink vir enigiemand wat hier kyk en wat jou nou ken van die absolute publieke werklewe af, nê, nee, waar alles uitspeel op verskillende voorblaaie, elke deel van jou lewe word so oopgevlek. Ek dink nie baie mense in die publiek verstaan die druk waaronder jy is en natuurlik ook jou verhouding is, en soos jy nou noem, een van die goed wat baie moeilik is, is om te kan onderskei: soek hulle die karakter of wie hulle dink jy is, of soek hulle die actual mens? En selfs al is die persoon hoe eerlik, dis nog maar altyd 'n klein ou stemmetjie hier agter. Maar nou het Karel het hom staan gemaak, leeg gemaak, laat vat gemaak. Jy weet, hy ken jou nou al van awkwardheid de deluxe. So as jy nou awkward is, is fine. Dis net nog 'n laagie by, nee, Karel? Ja. Dit is ons nou, ja, dit is 3 jaar dat ons uitgegaan. Ons O, is, nee, ons is O, nee, wag. Ons is al jare nou Nee, al. Bertha, wag, hier's 'n storie. Hy wil o. Nou is ons whatever jare gaan ons nou, tyd ons nou. Nou een aand nou sit Bertha maar neer, nou sê sy: "Kyk. Ah, Jy moet nou verstaan. Ek wil graag my eerste kind hê op hierdie ouderdom. Ek kan nie eens meer onthou wat dit was nie. My tweede kind op daai ouderdom. Ek is nou so oud. Jy moet nou vir my sê of ons nou tyd mors En ek of nie wil ten tyd minste mors soveel nie. jaar getroud wees. En ek wil verloof wees vir soveel jaar. So ons moet nou net, jy moet nou begin net 'n bietjie dink. Jy hoef nou nie vanaand iets te sê nie, maar jy moet nou begin. Wat is jou plan, pappa? Wat is jou plan? Yes. Is ek die vrou vir jou of is ek nie die En vrou vir dis jou nie? hoekom Dis sy Ek weet nie uit ons moet fast die forward nie. katekisasieklas het gesit was. Van kyk hoe voor op die wa is sy. Exactly. Nee, sy is nie voor die baan nie. Sy weet net wat sy wil hê. Jy verstaan, moet dit 'n rigting seker kry. Het jy dit waardeer, Karel, of het dit jou so klein bietjie in die bek geruk? Nee, ek dink dit is goed, want die mens moet ook, want ek het nie so ver vooruit gedink nie. Lekker. Ek was tog by volgende week. Never mind tog. En Bertha het dit 13 seker jaar geweet. vooruit, hè. En jy het geweet as jy wag vir hom, gaan jy Nee, ek het net gedink Dalk is- ja, ek wil net weet waarheen is ons op pad, of jy weet, want baie keer is 'n paartjie vir 6, 7, 8 jaar saam en dan niks. dan split hulle, en ek wil nie, soos ek sê, ek wil my kinders op 'n sekere ouderdom gehad het, nie ook noodwendig so uitgewerk nie, maar ja. Ja, maar daar moet 'n plan wees. Daar was daar 'n plan. En ja, en toe het ek gedink, net voordat hy my gevra om te trou, daai week voor die tyd het ek gedink, "Oh my goodness, ek het dit nou so opgemors. Ek gaan hom nou verloor. Hy praat minder met my. Hy's 'n bietjie Distant. distant en so en maar hy was net besig om planne te maak en ja, 'n plek en ruimte te skep vir wat ons gaan doen." Maar ons gaan nie daai storie ook vertel nie. Okay. Dis baie lank. Is dit? Was Nee, jy as jy dink hierdie was lank, daai storie. Was jy ooit voorberei vir hoe Bertha se loopbaan sou opblaas? Want ek dink, men enige iemand so Solomon wat so in die kollig is, jou partner, nê, nee, wat nie gelykmatige kollig is nie. Want die publiek storm, loop jou storm as jy uitgaan vir 'n date of wanneer die kinders loop. So dit kan nogals redelik intrusief. My kids kan dit nogals erg raak. Ek het nie, ek was nie eintlik, omdat ek in elk geval in die agtergrond was, was dit nie vir my 'n groot krisis nie. So as Bertha na 'n storie toe gaan en daar's honderde mense wat met haar wil praat, is dit great vir my. Nee. Ek kan iewers anders te staan. Ek hoef nie met almal te praat. So jy het nie Nee, ek enigstens hoef nie deel te wees nie. Die kinders in die winkels is moeilik as Bertha alleen gaan. Dit was nog veral toe ek klein was en babatjies was. Dit was nogal taaf geweest. En dan maar dan mens kom ook maar oor dit, mens moet ook maar leer hoe, en dan is dit makliker as ons saam gaan. Ek kan net die kinders vat en loop. Want niemand hoef mos, ek meen, iemand se ongeskikte man, wat maak dit nou saak? Het hulle nooit die twee bymekaar gebring as julle saam Nee, maar loop en gelukkig gaan? Ook Bertha se karakter en haar persoonlikheid is nie so, mense raak nie vies vir haar of so nie. So, Hulle het jou nooit storm geloop om jou te slaan nie. Nee, die probleem was nie eintlik dit. Die probleem is ek moet 6 uur by die braai wees. Dit is 5:40. Ons moet 500 goed koop. Ek kan nie met elke mens in Pick n Pay nou praat nie. So laat Bertha praat, dan kan ek gaan die kinders gaan shop. Tot ons alles het, want ons moet nog steeds wegkom. Ons het ook Nog steeds kan 'n uitkom. Lewe. Ja, hy sal soos as ons by 'n restaurant is en ek gaan badkamer toe en ek bly 'n bietjie te lank weg, dan is hy nie bekommerd nie. Maar partykeer dan sal hy nou vir my kom soek. Kom kyk, wie is dit wat my nou ophou en dan ja. Ja. Maar mens bly daaroor en ag, die mense was nice geweest. Ja, soos ek sê, dit is vir my is dit altyd 'n absolute seëning. Want mense is gaaf. Emma was nog altyd 'n gawe karakter. Al die karakters wat ek gespeel het, was gawe karakters, behalwe daai een in Prinses. Ons praat nie oor haar nie. So maar en meeste mense erken my as Emma. So dit is my seëning en is 'n geleentheid om nog 'n drukkie te kry of met iemand 'n glimlag te deel of lekker te gesels. Ek het gisteraand was ek weer, ek het by 'n koor aangesluit. En toe was daar 'n vrou wat gesê het, "Ag, ek wil net vir jou sê, ek en my ma het dag in en dag uit het ons Sewende Laan gekyk en ons het dit so vreeslik geniet." En ons is deel van mense se memories en hulle grootwordjare. En oral waar ek gaan, is dit darm net 'n lekker, soos ek sê, 'n seëning, 'n lekker. Ja, as ek dalk die dag lelik of mislik is, is dit heel moontlik omdat ek my toon gestamp het of ek is ongelukkig oor iets anders in my lewe, maar nie met jou nie. En sê gou vir my, obviously was jy in 'n verhouding, die karakter was in 'n verhouding en jy moes bietjie was Emma ooit in Emma was in Met Emma was Okay, Emma was You know what I 'n mean? loslappie. Emma. Wait, let me get to my question. So wat ek wil vra is, Moes ek op kamera soen? That vibe en hoe was die gesprek tussen jou en Karel oor daai of? So my Emma het sê kom wat 13 interesting, sy was verlief 13 keer gewees in die 12 en 'n half jaar wat ek daar was. Days of Our Lives vibes. Kyk, kyk. Maar Verloof mense het gewees. nie geweet totdat ek dit getel het en vir mense gesê het nie. En toe is almal soos, "Oei." Maar Emma was altyd opreg verlief. Sy was altyd opreg en sy was gewoonlik die een wat afgesê word, so. Ekskuus dat ek lag, dis 'n bietjie sad, nee. Dit is tot aan die einde waar sy toe na haarself weet, ja, ag, sy het as 'n karakter baie mooi gegroei wat ek ook dankbaar oor is. Anyway, dis nie die punt nie. Die punt is, ja, die eerste Soen. soen was Bart, dit was Neil Sandilands. Au, die voeltjie, man. Ja, dit was 'n wat nou is ek soos, okay, ons is nou, weet, ons is verloof en alles, ons is amper op trou en Wie is dit nou, die karakter of jy en Karel? Ek en Karel. Okay, ja. En die karakter, nee, dis nog so al van Emma's, hulle letterlik skryf nog in die teks Emma groot oog, so sy is nog nat agter die ore. Sy het nou net 'n liefdesteleurstelling gehad of wat sy verlief was op George en hy het nie belang gestel nie. En nie omdat hy, nee, maar dit was net nee, Sewende Laan mense sal weet. En toe kom Bart en dit was die hele Connie Steyn Bart Ek vierhoek onthou gewees. daai. As jy gaan kyk aanlyn, is daar nog een of ander mail fight wat hulle twee, dit is baie. Maar in dit is daar toe nou ook 'n soen, maar voor dit gebeur en ons het met Sewende Laan destyds het ons nog genoeg tyd gehad om te kan nawerk kon het ons uitgegaan. Nou gaan ons Billy the Bum toe of ons gaan waar ook al daar in Lonhill en almal kuier. En ja, ons pre-kids natuurlik. En obviously, want ons is nog nie getroud nie. En Karel Maar ook dat jy het al daai tyd. Ja. En Karel het naby gewerk, so hy het baie keer kom join en so. En so toe het ek gesê, "Okay, kom vanaand, dan kan ek jou voorstel aan Neil, want Ek moet nog soen. ons het hierdie soentoneel wat opkom." Hy sê, "Well, okay, goed." En Neil, ek's baie lief vir Neil, maar Neil was in daai tyd baie arrogant. Nee. Come on. Ja. In daai tyd en huidiglik is hy die liefste mens en hy het regtig Hy het gegroei, So ek is hy het regtig gegroei. Hy het absoluut gegroei. Maar in daai tyd was hy cocky, soos hulle Nee, maar onthou ook, dis aan die begin van stardom. O ja. O, almal het Maar vir hom, opgeblaas. ek meen, hy het in die TV groot geword basies, nê. Nee. En nou so hy staan daar so en ek sê, "Wel Karel, dis nou Neil en Neil, dis nou Karel." En hy sê, stap vorentoe en hy sê, "Hey. So gaan jy met haar trou?" En Karel sê, Ja." En hy sê, "Wel, sy sal dalk nie met jou wil trou na môre nie." Cocky. En Maar Karel is net, ek meen, dis hoe dit is. Hy was net soos, "Whatever, dude. Oor jouself." Ja. Ja. What? Ons het dit wel gedeel met 'n vriend van ons en 'n vriend van ons het, toe die toneel nou uitgaan, het hulle vir Neil gekry in 'n kroeg ergens en vir hom gesê, "Ja, sien jy vir Karel se vrou?" Maar toe teen daai tyd is ons toe nou al getroud. Getroud. Ja. What a story. Ek dink hulle sit met lekker stories. Maar kyk, as jy so lank saam is, en ek dink regtig een van die lekkerste goed is om mense te ken voor jou werk iets was. Dit maak nie eers saak watter bedryf nie. Voordat jy prominensie daar gekry het, is dit lekker om daai mense te ken wat jou ken van Ja, en ek dink daai tyd af. Ek dink wat wonderlik is, is dat weet, selfs al is jy nou nie 'n celebrity nie, al is jy nou nie wat ook al nie, om iemand te ken van 'n vroeë ouderdom af en om daai band te gevorm het om te besluit ons gaan die lewe saam aanpak is 'n groot ding. En ek weet Annie Basson, wat die een van die vervaardigers was, het vir my gevra toe ons trou. Sy sê, "Jy nie bietjie jonk om te trou nie?" Toe sê ek vir haar, "Nee Annie, ek is reg. Ek is gereed hiervoor." En sy sê, "Ja, maar daar gaan nog so baie goed in jou lewe gebeur." En ek sê, "Dankie tog, nou het ek iemand om dit te witness." Ons gaan saam groei in die lewe. En dit is iets wat mens moet verstaan, is dat jy groei saam. Jy ondersteun mekaar op die pad vorentoe. En jy verloor nie jou mens wees. Julle is nou 'n couple. Jy weet, in die 80s het hulle mos daai sweetpakke gedra wat so die Of mense met daai selfde klere gemeenskaplike is Facebook Karel en Bertha Waal gekombineerde Facebook blaaie. Ja, Ons is sleg met dit. Ons het niks van dit. That's great for them en dit werk vir hulle, maar vir ons sou dit nie gewerk het nie. So vir my is dit net jy loop daai pad so en so, you witness each other's lives. Nee, jy het iemand om saam met jou fees te vier, jy het iemand om saam met jou te huil. Jy het iemand wat jou ondersteun in alles wat jy doen. Karel, wat was vir jou van die non-negotiables, die goed wat absoluut broodnoodsaaklik was in julle vennootskap? 2 weke reël. Wat se goed? Daar's net een, dit is die enigste ding. Die 2 weke reël. Vertel asseblief. Tydens hierdie vreeslike gedatery het ek agtergekom ek sit op vreeslike agterstand as dit kom met wie's reg en wie's verkeerd. En ek voel ek is eintlik reg, maar nou ek het niks om op te staan nie, want Bertha kan onthou. Op die 1 Februarie het jy hierdie gesê. Op die 15de Desember 2 jaar terug het jy daai gesê. 6 jaar terug het jy hierdie gesê. Ek kan nie daai goed onthou nie. Ek kan net soos like 2 weke onthou. Come on, man, welcome to my world. Maar Ek het gedink maar is ek kan jou die enigste. uithelp. Die 2 weke reël. Bertha het 14 slapies. As iets op pla, sê dit. As jy na 14 slapies kom, dan ek kan nie. Ek kan dit nie onthou nie. Ek gaan nie daaroor beklei nie. Ons het die eerste jaar van ons huwelik meer gebeklei oor die 2 weke reël as enigiets anders. Want hy het net gegaan, "Dis lank. Wanneer was dit? Langer as 2 weke. Jammer, ek kan jou nie help nie." So Bertha, tot vandag toe ek kan wil ons nie iets beklei dat ek 'n oorgekom. toiletseat oplos nie, want as ek dit nie in 2 weke gedoen het nie, dan het ek dit mos nie gedoen nie. I love that. I love that. Solomon keep ek sal Dit jou werk nie vir alles nie. Daar is uitsonderings, maar Ek wil nou net sê, disclaimer hoor, disclaimer. Nee. maar dis great, want dan is die fights klein. Ja, en dit het my geleer En relevant. om te praat as iets my pla. En hy kon dan ook, weet, as hy is iets hom pla, dan kan hy praat. En as jy dit langer as 2 weke los, dan is dit soos 'n champagnebottel wat geskit word. En Soos dan 'n as jy pitsmeer, daai as hy uitkom, dan spuit daar Dan vullis ontplof daar. hy. Ja. So dit is net om daai, weet, om eerder die klein jakkalsies so te hanteer as wat jy 'n hele, wat noem mens 'n trop, dit is 'n trop jakkalsies op een slag moet hanteer. So sal jy sê dit was een van die omdraai hoogtepunte Dit van is die verhouding? enigste tip. Is Ek het dit? geen ander tips nie. Ek dink dit is slim en dit is goed en dit werk, maar dit maak ou dit klein. Nee, maar ek bedoel vir jou in die begin, sê jy die eerste Nee, jaar, is nie 2 jaar baie het julle daarvan baie gaan. gestry Nee, hoor. vir die eerste jaar van ons huwelik, want dit is hoe hy dit nou ingesit het. Maar nou is dit ingestel het. is dit 'n sterk punt. Nee, is dis is ja. it's a Maar daai is 'n goeie lewensfilosofie oor die algemeen om te hê, want baie keer die ding wat jy dink, sê nou maar ek dink Solomon doen iets aan my. Dan het hy eintlik dit glad nie so bedoel nie of hy was net op 'n ander plek, maar nou sweer dit die binnekant my en dit affekteer die hele verhouding. Nee, maar dis presies wat gebeur. As hy drink nou vandag jou koffie, Nou drink hy volgende week weer 'n sluk van jou koffie. Nou oor 6 weke drink hy weer 'n sluk van jou koffie. Hy weet nie eers hy doen dit nie, hy gee nie eens om daaroor nie. Maar vir jou is dit nou so 'n groot ding. En nou is dit 6 maande in. Ek kan eintlik niks meer sê nie, want dis mos nou 'n gewoonte. Hy kom en hy drink van jou koffie. Soveel Maar as jy net die eerste keer gesê het, "Hey, wie dink jy wie se koffie is daai?" Kyk, Dan is dit verby. Verstaan. En daar's aanpassings wat ook gemaak is van beide kante af, want daar is 'n kompromie wat jy tref wanneer jy twee lewens bymekaar bring. Iets simpels soos Karel deel nie sy kos nie. Oh, as hy ook een van daai wat jou hand slat as hy 'n chippie by hom wil kry. Ah, Oh, maar wow. nou doen Ek hy. moet nou. Want dit is net Hulle het my gebreek. Hulle het hom gebreek. Ons het letterlik die grap. In fact, ek gee nou nie meer om nie. Ek hou nou daarvan. Hy stel dit self so voor. Ons het die een dag het ons gaan almal, die familie het gaan eet by my pa hulle en so aan by die Spur. En ons eet lekkere kos en so aan en so aan en aan die einde sê ons, "O, ons is soveel nageregte as wat hier op die ding is, soveel mense is ons. Fantasties." En Karel bestel dit en ek bestel, ons bestel toe nou een van elk basically. Ek bestel wat ek wil hê, want dit is so mens bestel. Jy bestel die goed wat jy wil hê. Presies, né? Dis hoekom jy by 'n restaurant Jy is, bestel nie vir 'n right? buffet nie. Daar's keuses in die restaurant, so jy kies die ding waarvan jy wil hê. Jy eet dit. Yes, sir, Want as ek iets sir. anders te wou gehad het, het ek dit bestel. Kykie Karel, ek is En op jou toe blydag. vat ons almal een happie en toe sê my pa, "Oké, okay, skuif julle bordjies na links." Was nie lekker nie. So dit was vir hom 'n leerskool, dit was vir my ook 'n leerskool gewees. Maar eintlik is die mooie storie Brioney, met daai. Ons eet by 'n restaurantjie Brunei is ons jongste. en sy wil sy sê, want sy kan nogals baie praat. Sy sê, "Pappa, ek wil van jou slaai hê." Ek weet nie wat slaai nou. Dis 'n hoenderslaai. Ek sê, "Nee, ek kan nie vir my slaai nie, want sy het bestel wat sy wil hê. Ek het bestel wat ek wil hê." Sy het nou oh, sy sê, "Is jy die baas van die slaai?" Ek sê, "Ja, ek is." Sy sê, "Is jy die baas van Jesus?" Ek sê, "Nee, ek is nie." Sy sê, "Jesus sê jy moet vir my 'n happie van die slaai gee." Wow. Oh, what a Wow. Jy het deel saam wees. Kinders en hulle logika, né? Ja, toe kry sy 'n happie van my slaai. Ah, En toe is jy gebreek. dis nou die ding. Ek Dis nou die ding. Nou is julle tweeetjies saam, julle het hierdie arrangement tussen julle twee, maar hier kom kinders in. Wou julle uit die staanspoor uit kinders hê, gelyke syfer kinders? Ja, ek het hom Ons ons het neergesit. Die lysie, Neergesit. die Ek het lysie. my- Jy nog maar net haar guidelines Nee, vir sy guideline was 2. Okay. Ja. Was dan nie one and done nie, want dan sou ek hartseer gewees het, maar toe. Twee. Twee. So jy kon nou So twee jy saam. altyd Ja. wel twee gehad het. Bertha wou dalk bietjie meer gehad het, maar twee is goed. Twee is goed. Ja. Wat het dit verander? Twee. Die bykoms van Ek het 'n kinders. baie twee reëls. Ek het twee diere reël, ek het 'n twee kinderreël. O my Die vet. twee diere het glad nie weke gewerk Twee nie. weke. Diere het nie Die gewerk twee nie. diere het opgeëindig, twee Twee weke honde, drie reël. katte, Ek sê twee vir jou weke reël. Twee is 'n goeie reël om te hê. Dit is. Twee is goed. Veral omdat julle twee is, moet Is jy twee. Ek het gehoop vir 'n tweeling ergens in die mix. Ai Bertha, van jou Ons het lippe. ook 'n Pasella enetjie gehad het soos hulle. Maar Nee, vra vir Solomon gebeur hulle. Hallo. Ek weet nie of jy tweeling wil eerste hê nie. Jy tweeling eerste. Nee, tweede gekry. Ek dink dit help. Nee, ek dink jy wil dit eers hê sodat jy weet, okay, let's stop Ek dink as jy dit Dis- eerste het, dan is daar 'n goeie kans dat jy net een kind gaan hê. Ja. Ek dink ook Die prakties. ander ene mag iewers te wegraak. Prakties was dit vir ons goed om twee kinders te hê, want ek dink jy kan vir hulle aandag gee in daai rigting en so aan. Karel is die derde kind, ek is die vyfde kind. Oh wow. Ek is ook die vyfde Hey, kind. O, ek bedoel julle in julle gesinne. Ek is die middelkind, nie die derde kind nie. Maar dit is omdat ek die middelkind is, dit sy nie weet nie. Maar ja, met die kinders grootmaak het ons nogal, ons het regtig op dieselfde vlak van dit. Ja. Dieselfde benadering. Ja, we're very like-minded. Ek dink toe my pa Karel toe Karel ouers vra, toe sê my pa, "Ja, ek weet nie of dit gaan werk en julle is dan maar baie dieselfde." Dis nou net om ons uit te haal, maar Ja. Maar ek dink hy het nogal waarheid daar gepraat van ons het baie dieselfde waardes, dieselfde idees. Ja, ons het party, natuurlik het ons stymige tye van wat ek nie verstaan waarvan af hy kom nie en hy verstaan nie waar ek vanaf kom nie en dan werk 'n mens daardeur. Maar ek dink 'n mens moet altyd oop wees en beskikbaar wees om te probeer verstaan wat is die redes agter hoekom jy dit wil hê. Soos byvoorbeeld, ek meen, ek het besluit ek gaan 'n watergeboorte doen. Dit lyk vir my as Bertha 'n ding besluit, dan besluit Bertha 'n ding en Karel moet Broer, maar net dit was inval. op 'n Nee. lys. Maar daai is mos, ek meen, dis net wat het dit nou, ek moet in elk geval net daar wees, right? Watergeboorte, Jy het ja. klaar jou deel bygedra, nou moet jy maar net Ek kyk ook die Hollywood movies. Ek meen, ek kan sien my plek is. Ek moet daar wees. Ek moet sê jammer. As sy hand gebreek het van al die pressure, weet wat ek sy hand skuins gedruk het van die kraam, dan En is dit wat dit. So het jy Maar toe ja, watergeboorte? Ek het toe op die eind ek het my susters kind is toe ek in standaard 9 was, graad 11. Toe was sy gebore en hulle het toe die partial watergeboorte gedoen. So 'n donker kamer en dan wanneer babatjie kom, direk in 'n bad water. En toe het dit my baie, ek geïnteresseer in dit en vir my het dit sin gemaak. En dit is 'n groot ding: as iets vir jou sin maak, gaan dit vir jou werk. So mens kry nogal baie raad deur jou lewe. Genade. Wanneer jy trou, wanneer jy uit die skool uit gaan. Maar as iets vir jou sin maak, dan gaan dit vir jou werk. En jy sê dankie. Dankie vir al die raad. Dit word nie gegee omdat hulle jou lewe wil beheer nie, is omdat hulle iets gekry het wat vir hulle werk. Hulle is excited daaroor, so hulle wil hê dit, weet jy, hulle wil dit met jou deel. En dan sê jy soos, "Ja, dis great." En dan gaan jy soos, "Okay, maar I'm not so sure if it's going to work for me," of ja, nee, dit maak sin. Natuurlik. So met die watergeboorte het ons, ja, die eerste Okeana was in 'n hospitaal wat 'n spesiale afdeling gehad het vir watergeboorte, Linkwood Clinic. En dan ook Helene Lombard. Sy het ook 'n watergeboorte gehad. Ek dink dit was voor my. Ja, dit was voor my. En dit het my ook aangesterk in dit en ons het 'n wonderlike prenatal vroutjie gehad wat Karel het gekom hier na die klasse toe en ja. Ek is nie uninvolved daarin gewees. Nee, was glad nie uninvolved nie. Definitief nie. Jy strike my nie as die uninvolved Kan ek gou tipe iets vra? nie. So jy het nou genoem dat die advies wat jy kry en som dinge maak vir jou sin en dit werk vir jou. Ek is seker in julle verhouding was daar oomblikke wat iets vir jou sin gemaak het om dit aan te pak en iets het vir hom heeltemal ook sin gemaak om dit Anders aan so te pak, aan te ja. pak. Hoe het julle gecompromise? Dit gebeur baie. Is dit? En wie van julle is meer ingerig Ek en sê, dink dit okay, hang af vir wie is dit meer belangrik. Ah, Okay. Ja. en wat dit is, nee. Partykeer is dit soos, ek weet nie, kom ons sê die dak wat ons het, 'n plat dak. So dit reën net, dit lek net as dit reën basies. So vir Bertha is dit ook belangrik dat dit minder reën in die huis as dit reën. Vir my ook. Maar hoe ons dit aanpak, op Bertha dink ek is min gespin solank dit ophou drup. As dit net nie op my gesig drup nie, dan is ek happy. So daai is nou 'n maklike een, want niemand is regtig involved in dit nie. Toe ons nou jou kar gaan koop het, so dis dieselfde ding as Bertha moet ook besluit wat sy, so sy kom met 'n lys voor 'n dag, ek kom met 'n ander kortlys voor 'n dag en dan kan sy uit die twee kortlyse uitkies. Ja, dis Wat om 'n een vir haar kompromie te beter maak wat werk. En ja, soos So jy daar sê, moet 'n mens maar, en dit hang eintlik af vir wie is dit meer belangrik. So dit is nie altyd, nie alles is vir almal ewe belangrik nie. Selfs met ons kinders, ek meen, party goed vir my is meer belangrik as vir Bertha en ander goed vir Bertha wat die kinders aanbetref is Kyk hoe meer lekker belangrik lag sy vir haar. van dit lyk sy het was 'n storie. Wat was Nee, vir jou? Dis nou net 'n kind wat uit matriek uit is. So En ek wil net sê, want dit is nie asof sy hierdie gaan luister nie. So ek wil net sê, as jy 19 is en jy is nie my kind nie, né? As iemand wat ouer is vir jou sê jou lewe sal makliker wees as jy 1 2 3 luister. Dit maak jou lewe makliker. Solomon, ons moet luister hier, want hulle is paar Kom stappe vooruit vir waar my, ons is. ek stem 100% saam met wat Karel daar sê, want as daai ding van wat jou ouers vir jou sê, wat ek sien nou ek vir my kinders sê en ek sê vir hulle, toe ek jou ouderdom was, het ek ook gesê, wel, my ma weet nie wat sy sê nie of my pa weet nie wat hy Of sê jy hulle nie. verstaan nie. You know what I mean? Van is 'n moeilike ding dat jy wil in hulle kop inklim en sê, "Hey, luister gou vir my, want dit kan jou lewe nogals beter maak," you know. Ja, net makliker. Ek wil nie jou lewe vir jou ruai nie. Ek wil Ek net dink dit ook, makliker maak. wanneer Maar kan nie altyd nie. As jy kom en jy het 'n plan en jy sê dit is wat ek wil doen en dit is heeltemal teen die grein van jou ouers, dan Maar dan het jy ten maar minste ten 'n minste plan. het jy 'n plan. 'n Plan Nou, is wie 'n plan. out die kinders? Wie is die beplanner en wie is die easy happy go lucky? Happy go lucky. Is ek happy go lucky? Happy go lucky. Happy go lucky. Ja. Maar die kinders, want ek dink dis Ja, wat ek dink jy is bietjie meer happy go lucky as ek. Ons is okay, laat ek sê, as ons Kaap toe ry Dan is ek meer happy go lucky. en ek wil graag Kimberley omry en hy wil as ons nou, Bloemfontein omry. ja, as ons nou Nee, ons ry wat Bertha sê. ons ry daai Want ek ry op grondpaaie. Bertha hou nie baie van grondpaaie nie. Kyk, want die ding is, dis nie vakansie as ons nie 'n grondpad getref het en ek so sit nie. Ja, maar ek meen, wat is die punt van vakansiehuis as nie by die grondpad ry nie? Maar hy sal dan nou sê, dan sê hy, weet jy wat, ons is nou naby Put sonder water. Kom ons kyk of daar slaapplek is. Ja, dit was Bertha se werk. Kan ons dit volgende keer vooraf bespreek? Kan ons soos 'n goal hê om na te ry? Nee. Nee. Nee, so daai is vir my dis meer happy go lucky. Vakansie het Daar ek is baie reëls. Jy mag nie kos koop by 'n kettingwinkel nie. So niks 'n gewimpie of net koffie. Jy mag koffie koop by garage. Maar jy mag nie 'n hamburger koop of dit of dat of enigiets anders nie. Dit moet by Tant Sannie se whatever wees of I like that. Kosie se padstal of whatever, en ons ry elke tweede jaar in elk geval sal daar na toe en terug. So ons ken al daai pad goed. Weskus, lekker. Dan is die ander triek natuurlik met die platteland is jy kan nie eintlik op daai pad ry Saterdag na 1 nie, want alles is toe. Die hele Sondag alles is toe. Op die vakansiedag alles is toe. Niks is oop tussen 9 en 5. Maar toe ons nou die kleintjies het, dan begin ons 3 uur die oggend Te en ry? dan hier 1 uur die middag, dan wil ek 2 uur wil ek stop. So dan 1 uur dan sê ek vir Bertha, dis die volgende dorp, ons slaap hier. En ons het nog altyd in Desember blyplek gekry, behalwe waar ons jou nodig gehad het in Maatjiesfontein daai een keer. O ja. Hoe wil jy julle gebruik? Ja. Of course. Gebruik hulle die feit dat ons sy het die Emma girl is bekend. Emma, van Sewende Laan is hier so soek 'n slaapplek. Ja, skaamteloos. So ek stap eers in, want Bertha sit in die kar, want sy stoom gewoonlik oor hierdie goed, want sy hou nie daarvan nie. Maar jy weet, as jy nou by Maatjiesfontein moet Dit is kom, net Kiana toe gewees. Sy is soos Ja, sy is 9 so. maande oud. Maar dan moet jy weet, daar's Maatjiesfontein, die naaste ander plek om te slaap is Sutherland, dis 60 km op 'n grondpaadjie. Van daar af. En jy gaan moet terugry die volgende dag as jy wil aanhou ry, right? So maar nou stap ek in Maatjiesfontein en nou sê ek, ouens, ek het hulp nodig, ek het blyplek nodig. Nee meneer, daar's nie 'n kans hier, dis Desember. Jy moet in Augustus opboek. Ek sê nee, ek kan nie, iemand moet uitgetrek het, iemand moet sê nee meneer, is onmoontlik. Emma, Want ek stap toe wil julle hier slaap vanaand? Sien Ja, hy nee, ons wil sukkel, haal slaap ek hom maar die vanaand. hoed af en die sonbrille. En daar maak hulle vir ons kamer 3 reg. Ja. Awe. Kyk wat ek dink, dis Maar dis die eerste keer, dis die enigste keer wat ons dit kon gebruik het. 9 maande oue babatjie in Dit 'n was grondpad fantasties. wat wink. Nee, ons wil die grondpad. Maar daar, so jy kan, daar is 'n kamer. Jy moet hom net bietjie uitkwank. Ek dink- Hy is daar. Dis iets wat vir ons baie lief is om ons land te verken op verskillende paadjies. Ons hou van 'n sloertoer. En Weet jy wat is 'n verbasend, ons kinders is ook nou 'n Bietjie 'n detour. Wag, 'n wat noem hulle? Road trip. 'n Road trip. 'n Road noem hulle trip. dit. Ja. So ons kan 4, 5 dae sal daar toe ry as ons wil. Ons kan lank ry. Kan julle nou al dit doen sonder om oorval te word, of is daar nog steeds, I mean, hier was nou die geval waar julle dit nou Kyk, gebruik het om iets te kry daarvoor. Ek moet hom sê in 24 jaar een keer. Nee, ek Dis weet. net vir die rekord, daarom sê sy nie 'n ding wat elke dag As gebeur. jy visie van, maar ekskuus tog, Emma, ag Emma, wow, Bertha, wat gebeur vir mense is buitekant die stede. Hulle is so versot daarop om tog net iemand te sien. Daar's 'n hongerte. In die stad is almal so 'n bietjie blasé, want hulle sien so baie sterre dat hulle kan nie omgee of jy Piet, Klaas of Jan is nie. Maar die oomblik as jy buitekant die stad is, dan sien jy die trefkrag van wat ons doen. Die Maar nou is dit impak. lekker. Ons is dit is nou lekker. Dis die ouer gardes nou wat my meer herken. Ek praat nou van so R20, ag, R20, 20 jaar oud en so op. Maar dis hoe nader ons aan die Kaap kom, hoe meer Vriendeliker raak die vriendeliker mense. raak die mense, hoe meer Is net genee is hulle daar meer om vir jou te wil groet en om vir jou van die ander kant van die straat af te skree, "Emma!" En dan is Maar dit dis lekker. lekker. En dis lekker. Maar dis Exactly, maar vir my oor die algemeen as ek hier na Colesberg, as ek dan begin het soos- Noord-Kaapstad. dan lyk As jy dit, in die oh Noord-Kaapstad. man, these people. Maar dis lekker, want dan kan jy nou by Tant Sannie se padstal stop. En dan kan jy gou almal groet en ons kan fotootjies neem, ons kan dit en dat en whatever. En lekker Ek moet sê- gesels. En elke ene sê vir jou wat is die beste ding om te eet by O, ja. Tant Sannie se padstal. So ons kan al vier die geborrelde goedjies koop en ons kan die Die toasted samies wat hulle voorstel koop. En natuurlik, hulle maak dit nou met liefde en vreugde en eensgesindheid. So, ons hoef nie te beklei daaroor nie. Dit kom rustig uit. Partykeer is dit wat jy bestel het, partykeer nie, maak nie saak nie. En dan is dit lekker en dan eet ons dit. Sê vir my, julle sê dat julle hou van 'n road trip. Is dit, ek dink my familie is dieselfde. Ek dink ons gaan soos twee keer 'n jaar. Ons gaan Durban toe en ons gaan Kaap toe of ons gaan Limpopo toe of so, maar dan ek ry om te stop. Om Ja, die vakansie begin die oomblik as jy by jou driveway uitry. Pak op, maak oop as jy op die snelweg klim. Dis hy. As die snelweg se off-ramp klaar is, dan kan jy die eerste broodjie eet. Yes. So as 'n ek bedoel, ons moet ook baie beplan het, van die jonger kids vra, "Are we there yet?" Ons is nou Dis hoekom jy 2 uur stop. Jy begin 3 uur die oggend ry, 2 uur stop jy. En dis hoekom jy die reël maak dat daai woorde mag nooit oor julle lippe kom nie. En Ja, ons sinne vra dit nie. Ons kinders vra dit nie. Ons So wat gebeur as hulle weet jy dit doen? wat? So, hulle het dit een keer gevra, Brunei het dit een keer gevra en toe sê Karel vir haar, "Sien jy hierso so 'n horlosie?" Nou sê die horlosie 8 uur. Hy sê, "Wanneer daai horlosie 12 uur is, dan is ons daar. Werk dit maar self uit." So dan kan sy haarself monitor. Are we there yet, wat ook al. Of ons sê, kyk op die GPS, vind self uit. Ja, gaan nou telefoon, volg die blou lyn. Ja, volg die blou lyn, wat ook al, maar hulle het nooit dit gevra nie. Ons het ook eens, maar dit gaan ook maar oor die kar speletjies en maar die vroeg ry het werk vroeg stop, baie goed. dit So help. ons het letterlik 3 uur in die oggend gery. So hulle is nog half van die slaap Ja, vibe. so nee, dan slaap hulle. Ek Hulle onthou slaap, een hulle jaar word eers wakker 7 uur of 8 uur die oggend. Toe So hulle is nie so Piana, lank. ons is so halfpad see toe, toe word sy so wakker en sy sê soos, en sy kyk so by die venster uit en sy sê, "Waar's my seun?" Ja, dit is nou by Kuruman. Man, shame, meisie. Nog 'n entjie. Entjie om te Nog 'n gaan, maar dit is ja, so dan het hulle wakker geword, dan sal ons en ons stop elke 2 ure. So hulle kon bietjie bene rek en daai tipe van goeie so, maar daai was, ja, dit was net 'n vraag wat ons net nie gekry het. Maar roadtrips is gelukkig. fantasties en elke ou kan 'n stop roep. Solank dit binne soos 50 km van die snelweg af is, kan jy 'n stop roep. Ons draai vir enigiets af. As jy dit sien, daar's groen alwyn links, dan dis hoekom Bertha so baie van grondpaai hou. Dan gaan ons kyk hoe lyk groen alwyn. Sy paale het hulle een keer op 'n trip gevat wat julle nou al die Ugh, die boereoorlog sites gaan kyk. Rivier en boere. Hulle het Wat al was die daai grafte gaan besoek. daai boere 1900s oorloë? Dan stop hulle en dan ry ons op ouens se plase, dan dit's daar grafsteen, dan stop die kar, dan klim my ma en pa uit, dan gaan lees hulle. Dan is dit lang stories oor hierdie kind was 5 jaar oud. Ek wonder hoe is hy dood. En hierdie kind was 14 jaar oud en hierdie ou was net 42. Dis like ek Okay dan. Who cares? Ons gaan aan. Maar ek dink dis wat lekker is die avontuur mentaliteit van so 'n roadtrip. Dis 'n avontuur. Ja, ons land is ongelooflik mooi. Ja, jy kan regtig Daar's enige rigting inval. Daar's amazing mense. Sure. En die mense is regtig net lief en kosbaar. Daar's great goed tussen die twee destinations. Maar selfs as jy Durban toe ry, daar's soveel nice goed tussen Johannesburg en Durban. Eindbestemming is wonderlik, maar die afdraaipaadjies is waar die lewe is. Maar jy wat Thousand Hills, die Meen, Drakensberge, ons die het een jaar het ons getravel van ons huis af Henties Baai toe, weer terug en toe Sodwana toe. Want Oh, ek wil gaan duik. Karel wou gaan duik. As one does. Maar en die ander jaar wat ons het, is 2 jaar terug, het ons gegaan op 'n roadtrip en ons kar het besluit ons moet elke mechanic van elke dorpie ontmoet en ons het dit gedoen. Dit was fantasties. Ja, is 'n Karel het karnaam. goeie vriende gemaak. Hoorie, In Suidwes kan jy maar niks sê van mechanics nie, ek ken almal. Ek wil gou timeline check. So nou is julle hoeveel jaar saam hierdie jaar? Ons is saam vir 26 jaar, ons is 23 jaar getroud. Hierdie jaar is ons 24ste huweliksherdenking kom nou Daai op. is 'n leeftyd. Daai is want ek nou daartoe mik is julle is nou op pad na die empty nester kant toe deur die drif. Oudste is nou uit die huis uit. Nee. Ek is Nee. klaar met skool. Oh, het ek die kat aan die Selfde sneeu? ding Ek het nie. nog lank hier uit die huis uit. Nie dieselfde ding nie. Oh wow. Ek het gehoor die advies wat hy gesê het, as jy 19 is en die ouers sê vir jou, "Luister." So nog hier is dit, maar want ek dink baie huwelike. En ek hoor nie julle het dit gedoen nie, raak so betrokke in die kinders dat die ouers se identiteit verstrengel is in ma wees en pa wees en die man wees en vrou wees vir mekaar. Kon julle daai onderskeid behou? Ja, ek dink ons het elke Vrydag aand 'n Vrydag aand braaiklub wat ons elke Vrydag aand saam met ons pelle kuier by wie ook al se huis en so aan 'n braai, en ek dink daarso That's so cool. is daar gesprekke wat gevoer word wat jy nog steeds verstaan wie is Karel vandag en wie's Bertha vandag en die vrae wat ons vra en die goeders wat ons doen daarso. Ek meen, daai is belangrik en dan ons het ook die ons sit aan tafel elke aand en ons eet almal saam. En selfs as die kinders hier daar is nie, eet ons ook saam. En dan praat ons nou maar, as ons weet hier jy kan nie net Ah, daar kan jy sê van reëls wat jou in die gat byt. Bertha het hierdie lieflike reël van jy mag nie 'n selfoon daar by die eetkamertafel. Okay. En dan vra hulle vir Grootste my sondebok. goeders oor die week. Dan sê hulle vir my: "Mamma, wanneer moet ons dit en dit en dit?" Dan sê ek: "Maar Dis kan op ek kyk jou op my selfoon. kalender?" Jy kan nie, gebruik jou brein. So ja, dit byt my, ja. En Maar julle dis 'n hulle vat ook die hele tyd om mekaar, gesien. Ja. Julle eers het hulle in Hulle vir ja. Karfoef, nee, daarmee karfoef wil julle is baie ordentlik. Maar ek dink dis ook 'n ding wat ons enige iemand wat nou kyk na die video. Daar is sommige mense groei saam, soos wat jy nou gewys het vroeër, weet jy, ander is maar net saam omdat hulle saam is, maar daar's nie regtig meer 'n band. Die ander is so vroeg in, jy kan sien, o ja, dis cool vir julle om 'n band te hê want dit is nog maar aan die begin kan. Maar julle is al deur soveel goeters, soveel draaie, soveel afdraaipaadjies en steeds is daar 'n connection. Hoe kry julle dit reg? Ek dink dit is om aan te hou besef dat ons ons eie mense is. Elke een het nog jou eie persoonlikheid, elke een het nog hulle eie drome en dan is ons drome wat saam is en so aan. Maar om altyd nuuskierig te bly oor die persoon wat saam met jou die pad stap. En om daai nuuskierigheid te behou. En ja, Ek dink actually mense verander. Cool. Uiteindelik. Is hy nou cool? Ah, wee, hy het gegraduate. Hy's ook cool genoeg, nee. Hy's Uiteindelik. cooler as ek, hè. Took 24 years. Ja, ek dink die ander ding is ook jy ek meen, jy is nie dieselfde mens wat ek getrou het nie en ek is ook nie hopelik nie dieselfde mens. Dieselfde laaitie wat jy getrou het nie. Mens groei. So jy moet ruimte los dat die ander ou gaan anders te wees. Groei en anders ter wees, So, maar jy moet maar so af en toe 'n bietjie kontak maak dat jy die nog hart vir ou bly hou. dieselfde. Ja. En ek dink is ja, dit mens saam aanhou droom en dinge doen. Ja. Soos Karel het die hele tyd planne en goeders wat ek in my lewe kan doen. So Maar jy het ook planne van my lewe. ek het planne vir sy lewe, so. Maar deel, kyk, want ek dink dis die ding, ons sien mekaar op ons beste en op ons slegste, ons lewensmaats. O ja. Jy weet, so jy loop soms die risiko om iemand sleg gewoond te raak, want hulle is maar net daar. Ek dink wat 'n voorreg. Want ek meen, jy gaan my net op my beste sien. Hopelik. Dankie. Dankie, Bertha. Hierdie is my beste, hoor. Maar ek dink daar is hierdie fantasie wêreld en ons wat werk in die bedryf wat akteur is, jy leef fantasieë uit op 'n papier op 'n so dis baie maklik om te verval in hy wenslysie huwelik teenoor die werklikheid. Nê? Nee? En om dan ons het 'n terapeut gehad wat ons gesels het, Louis Venter, wat gesê het baie mense maak nie voorsiening vir die feit dat hulle gaan verander nie en maak ook nie voorsiening dat die huwelik saam met die mense wat verander moet verander vir die veranderende mense nie. Nee? Ja, dit maak sin. Dis nie net julle tweeetjies, dis ook die union, die beloftes wat gemaak is 23 jaar terug. Nou is julle hier op 'n ander fase, daar is 'n wye toekoms wat nog haar voor julle lê wat nog nie Ja, en big no-no's 20 jaar terug is nie meer 'n no-no nie. Wat was big no-no's back then wat nou vir julle meer Moenie my kos eet nie. Ah. Ja, hy het gegroei. Hy het gegraduate. Vader. En En ek dink ook om goed by ook. Ek Vier weet nie julle wat nie, maar mekaar neem ook om goed by ook. se growth. Dis 'n goeie idee. Ons drink 'n glasie op mekaar se goeders as iets gebeur. Ja, maar ek meen, soos like jy het nou hierdie ding oorkom. Kom ons hou 'n party. Ons moet dit doen. Dis 'n great idee. Ja. Sê gou vir my 'n Party? Kyk, ek soek pa meer rede vir 'n party. Ons is altyd oop vir nuwe inligting. Ja. So laaste vraag van my kant af, is julle Baie gelowige mense. Ja. Ja, my hart is by die Here en Karel se hart is by die Here en dit is belangrik dat ons Ek het gee vir jou iets daai om vas te waardes anker. uitleef. Ja, ek dink dit gee Ek dink dit help. Ek dink dit help as jy 'n set reëls of grondbeginsels het wat jy kan vashou en wat non-negotiable is. Want so baie goeders is veranderlik en kan, soos die kos eet is veranderlik en kan verander, maar as jy jou hele ding. Ek wonder altyd hoe besluit jy wat is reg en verkeerd as jy nie half 'n vesting het van wat is reg en verkeerd. As jy die dag staan voor die kansel en jy bring vir God in jou huwelik in, dan is dit daai ding van jy wil altyd probeer om te kyk wat kan jy doen om daardie persoon wat oorkant jou staan. Ja, nou is jy verantwoordelik vir Jesus vir jou huwelik. Wat eintlik nogals nice. En dit is daai ding van, ja, what would Jesus do? Wat sal julle verander as julle sou kon teruggaan 23 jaar terug? Met wat julle nou weet van die lewe, van julleself? Ag, begin so vroeg as moontlik spaar. Dit is waar. Almal wat dit gesê het, dit is waar. Dit is waar. Maak nie saak wat jy spaar net. Eighth wonder of the world, compound interest. Dit werk. Ja. Definitief. Ja, ek dink dit dis omtrent Koop dit. minder stuff. Ja, koop minder stuff. Koop meer chocolates. Koop meer goeders wat jy kan gebruik, koop minder goed wat jy gaan hou. Spaar. En gaan op meer roadtrips, meer afdraaipaadjies. Ons doen baie Ervarings is 'n groot deel van En luister vir ou mense. Luister vir ou mense. Luister vir ou Nee, maar mense. regtig, even nou. Ons regtig raad. Maar my huisvrou klub, oom. My huisvrou klub, dis ek speel ou mense saam met wie ek wyn drink op Vrydag. Jy het 'n huisvrou klub, ouwe. Hy het 'n huisvrou klub by sy werk. Gelukkig is hy tyd uit. By sy werk. Nee, dis in. Dis in, Karel. So Alles is Karel uit se tyd uit. tip is kry 'n huisvrou Kry klub. huisvrou. So hulle is almal 20 jaar ouer as ek. So ek kan nou, jy het nou nog nie dit nie, jy het nou nog nie dit nie, maar ek kry nou dit. Ek kry nou geskete. Dan kan ek Nee, dit nou ons kry bespreek. skete, ons steek Dan dit nie bespreek ek dit nou met die ou mense om te hoor. Is dit normaal? Is dit nou oud word skete of is dit nou nie 'n oud word skeet nie? En dan so gaan ons aan. En hulle het nog ons altyd tips en goeders wat hulle so kry jy iemand wat 20 jaar of 30 jaar ouer as jy is en luister net wat hulle sê. Ek dink dit is great om so 'n klub te hê. Bly nuuskierig. Ja, weet wat hoor ek? Daar's 'n paar goeters hierso, daar's 'n stewige grondslag, daar's gereelde communion met jou like-minded vriendekring, so die current mense wat wie hulle is word ook lewend gehou en vernuwe die heeltyd en inspuitings gekry van buitekant af. Van hy rituele is nogals broodnoodsaaklik om jou eie identiteit ook te bou. En dan soos Karel ook nou sê, dan gaan sit jy ook aan die voete van ons wyse, die mense wat vooruit gestaan het, en jy gaan, want ek dink ons het nie genoeg lewe en tyd om ons eie lesse te leer nie, om self wat deur te gaan en dan so nou kan jy die wysheid kry, dit hou by jou wat Karel is en dan die volgende Ja, want dan is ek 'n 19-jarige wat vir die 40 Ons is nou oud genoeg om dit te doen en dit te aanvaar, maar die 19-jariges van vandag of die 18-jariges of die jonger is, sê hulle het nie daai ervaring nie. En jy gaan, ek het hierdeur gegaan. Hierdie is wat jy moet doen en then you have to let them live it. Want hulle het gehoor wat jy sê, maar soms om die les te leer moet hulle self daardeur gaan en dit is dis En dan mag ons slim genoeg wees om nie te sê lekker, ek het jou gesê. Hoeveel keer voel jy om dit te sê, Karel, want ek voel dit al klaar met 'n 9-jarige. Maar kom ons sê dit nie. Nee, ons sê dit nie. Ons sê dit nie. Maar ja, ek Kom ons sê ag shame, ek het nie gedink dit gaan gebeur nie. Oh, rarig liefie. Ek is so jammer om dit te hoor. Jy oefen hy gesiggetjie, nee. Ek dink iets wat ek geleer het wat by Karel is en ek werk nog daaraan, ek weet ek is regtig, is om meer vir myself te kan lag. Om meer te lag. Eerder daai opsie te kies as om kwaad te word en te voel om 'n hele ding daaroor te maak, is om meer te lag daaroor. That's good. So dit is iets wat ek definitief by hom geleer het, want dis wat hy doen. Hy kan deur 'n situasie gaan en lag en ek dink wat ons gelooffaktor betref is ons weet dat ons is in God se hande en alles gaan oukei wees. Alles gaan oukei wees. Alles gaan oukei wees. Hoe dit daar gaan uitkom en hoe lank dit gaan vat, is dalk nou 'n ander opsie. Maar die hoop vertroue beskaam nie. bly daar. Ja. Die hoop beskaam nooit nie. Hier's 'n ding wat vir my ook nou stunning is, so julle tweeetjies was witnesses vir mekaar en nou het julle die twee dogters wat witnesses vir julle lewe saam. Spesifiek vir dogters, want hulle is gewoonlik die mensies wat aan die ontvangkant is van die courting en die dating en hy goeders. Karel as pa, wat wil jy hê moet hierdie twee jong vroue as 'n bar het vir hulle self wanneer iemand hulle nader en sê kom flirt sleep of sommer net wil date? En die goeders het verander nou, man, dis 'n ander manier. En ek weet nie of jy al reg is om hierdie Daar te is een ou antwoord. klaar. Ons het. Ja, maar laas het ek van hom gepraat, het hy gesê ek mag, so ek gaan nie hierdie keer van hom praat. O, okay. Ek weet nie eintlik, I don't know. Want 'n mens wil tog nie hê hulle moet seer kry soos ons Respek. moontlik. Maar hulle gaan moet groot seer ding. kry. Nee, ek Hulle weet. moet seer Nee, kry, ek hulle weet, moet hartbreek kry, hulle moet Maar hulle het 'n voorbeeld in julle. Maar Ek sê ek vir my is- obviously respek is iemand wat ja, Iemand wat jou raak sien en wat jou beter maak, wat jou challenge. wat jou 'n bietjie uitdaag, ja, wat jou help om te Bietjie groei. challenge, nie so Bietjie baie, challenge, bietjie dit hoef nie 'n groot Wat vir die plan gee en jy kan dit net volg. Nee. Nee, dit moet wees iemand wat jou uitdaag om te wil groei en om te wil reik vir iets en Maak seker dis 'n vriend. Ja. Dit moet vriende, hulle moet vriende wees. Vat jou tyd. Ja. Ah, Calm down. Maar ek moet sê, ek meen calm Ek down. dink as ek moet raad gee, sal dit dit wees. Ek sal sê obviously, maar al hulle vriende respekteer hulle. So hulle kies klaar ordentlike vriende. Ah. Maar vat jou tyd. Kies een, vat jou tyd. Kies 'n ander een, vat jou tyd. Ek dink vat en vat, gaan net rustig. Alles hoef nie oornag te Besef net gebeur jou nie. waarde en iemand wat jou waarde besef is belangrik. Ja. Absoluut. Daai I don't know, ek het nie baie raad vir dit nie, ons sal maar luister. Nee, Dalk het julle ja, ander ons ouens meer raad vir dit. En ek dink dis die ding ook, daar is nie 'n one size fits all nie. Daar is nie 'n as daar 'n blueprint was, nê, het ons lankal al. Ons is klaar. Ons is klaar, ouens. Ons maak net die gesprek klaar. Ons is net ordentlik. Ek dink wat weer vir my lekker hier is ook, is alles hoef nie 100% beplan te wees nie. Alles hoef nie antwoorde te hê nie. 'n Mens kan soms net wees. En selfs in hy wees kan daar sukses wees, kan daar langslewendheid wees met rykheid, met multiple Daar's nooit layers. sekerheid nie. Daai Jy kan nooit verseker weet dat, weet, dit is dit, maar jy is die sekerheid. Maar dan moet jy So by jou sê vat 'n commitment. kans. Ja, vat 'n kans. Vat 'n kans, natuurlik vat 'n kans. Vat 'n kans, You don't know. Maar ook weet net dat dit gaan nie, daar is nie 'n happily ever after nie. Jy moet werk insit. Jy moet sê ek gaan hier opoffering maak. Ek gaan hierso my persoon gaan ek 'n bietjie oplig. Hierso gaan ek vir my persoon sê hoe oulik hulle is en hier gaan ek vir my persoon sê ek hou nie van dit nie. Maar daar is werk nodig aan dit. Dit gebeur nie net nie. En ek dink dit is iets wat gemis word vandag. Is dat mense bereid moet wees om die werk in te sit. Want iets wat Karel gesê het toe ons getroud het, hy het gesê skei is nie 'n opsie nie. Skei is net nie 'n opsie nie en vir my het dit 'n absolute sekerheid gegee. Weet jy, vir my was dit wonderlik geweest. Kyk, ek het nou nie gedoen wat ek wil nie, maar ek bedoel dis net daai ding van ja, om te weet, dis vir hom ook belangrik. Die huwelik tussen ons is belangrik. En dan om vir mekaar te luister en mekaar te hoor is 'n groot deel. Awe ouens, kyk hier onder, like en subscribe. Jy kan weet wanneer kom die volgende een uit. Ons is hier by Dream Stream Studios in die Jozi, so net in Gauteng kan jy hier vanaf stream. Wat jy ook al wil doen. Hulle detail is ook hier onder. Dankie vir Bertha Ja, dankie. Leroux, Karel Wal, Bertha Leroux Wal, sy het 'n dubbeldoor van. Hy is maar net Karel Wal, maar hy is nie net Karel Wal, hy is die Karel Wal. Agter elke vrou is daar mos 'n raakvatter man. En is hy daai. Ons gaan nou oorgaan. Eloise het 'n paar vragies vir julle voorberei wat sy Ah, vir julle vinnig wil Julle gaan moes vra. gewaarsku. O, ja. Vinnige vierige vyf. En ek het ons het nou lank genoeg gepraat. Nee, hierdie is vinnige vierige vyf. So wat hier met hierdie vragies gebeur, ons soekie dat julle sensor Ek gee nie om wie dit antwoord nie. Dis net vinnige vragies en ek het dit nie van voor die tyd gegee nie, laat ons net die eerlike Maar ons kan verskillend antwoord. Of course. Ja. Nee, daar is nie voorskrifte nie. Is net altyd 'n interessante oefening Baie lekker as hierdie. julle verskillend antwoord. Ons het nou met 'n paar couples hierdie gedoen en ons het ons gate afgelag vir van die antwoorde. Dood eenvoudig omdat dit nie was soos ons verwag het nie. So ons blank slate, carte blanche, hier gaan ons. Wie vat die langste in die badkamer? Bertha. Jep. Maar sy het meer hare as jy, so dit maak heeltemal sin. Hey, so persoonlik raak. Dit hang af of hy skeer of nie. Okay, goed, daar's altyd 'n caveat, okay. Oh, wie praat die meeste? Bertha. Ja. Ek het amper nie die Jy's vraag 'n wenner. gevra nie, hoor. Ek het amper dit nie gevra nie. Ah. Wie sê eerste ek is jammer? Bertha. Wow, that's good, huh? Ons is so baie praat, dis Wat 'n compliment. Ek kry nie kans nie. Nee, dis ek het meer geleentheid wanneer ek moet jammer sê. Ah, So beteken dit jy is meermale Ag, jene. Ek het meer tyd nodig om te besef ek is jammer. 2 weke, 2 weke. Nou, hier is nog iets. Wie is eerste of die meeste honger? Ek. Ah. Is jy die ruspe in die huis? Net van die aand af. So in die dag as ek nie honger nie, maar in die aand se ek honger die hele aand. Dis oor jouself weerhou het om te eet. Nou hier, laaste vragie. Wie sal oorleef sonder krag en wifi? Nee, dis aparte goed. Wi-Fi is een ding, krag is iets heeltemal anders. Ek sal oorleef. Sonder Wi-Fi, ek sal nie. Ek sal oorleef sonder krag. Ek kan nou 'n boek lees. Ek kan swem, krag is nie belangrik. Maar wifi is. Wi-Fi natuurlik, ja. Wifi is 'n non, of course Jy wifi is is 'n potgooi man. Oh, Ek doen baie potgooi, ek doen baie Netflix. Ek spandeer ure op die op I do it. Online, so online. daai is 'n Ek is nie bang belangrike nie. line item in die familie Nee, ek budget. kan binge, ek is nie bang nie. Ek binge ook. Ek binge ook, maar ek dink ek sal okay wees. Maar wie is die koning binger? Ja. Jy. Ja. Ja. Ek sal hoop dat jy nie die koningin is nie. Dames en here, julle het nou net gehoor hier op Trou is Trou is die pere met die pere tweekie broers. Sien jou volgende week. Sien jou by die volgende een. Dankie julle. Perdekopie.